Hoor Bianca. Ek sien jy is in harnas, reg om uit die vliegtuig te spring. Welkom hier so by the ranch. Hoe voel jy? Hoe is jy senuwees? Okay. Jy lyk rustig. Bietjie mag draai. Okay. In die keel. Okay. Maar ek is opgewonde. Great. Ons gaan uitstap vliegtuig, so die vliegtuig met al sy horsepower gaan ons so opvat na 11,000 voet toe. Dis 3.3 km bo die grond. Mm-hmm. Ons gaan uitspring, val teen so average ride van 220 km uur. Valskerm gaan oopgaan en ons gaan grasie hees terug om haar te doen. Klink dit vir jou? Awesome. High five. Let's have fun. Dankie. Well done. Dit was awesome. Dit was lekker. Jy sê dit geniet? Ja, yeah, dit was stunning. Is cool, nee? Dit was stunning. Weet jy nou hoekom doen ons dit oor en oor en oor? Ja, nee, werklik. Dit is stunning. Jy was awesome geweest. Hallo. Oh, lekker. Ah, jy kan opstaan. Dit was so lekker. My bene is jelly. Jy kan my high five, well done. Yes, foto. My head. Jou head. Awesome.